Galasiërs 6 vers 7, moet julle nie laat mislei nie, so met ander woorde, pas op. God laat hom nie bespot nie. Wat die mens ook al saai, sal hy maai. Dis vas, wat die mens saai, sal hy maai. Hy wat in die vlees saai, sal hy die vlees vernietiging oes, maar hy wat in die gees saai, sal hy die gees die ewige lewe oes. Laat ons daarom, met ander woorde, dit wat hy sê, saai. Hy sê, as jy die volheid wil beleef, dan moet jy saai. Vers 9, laat ons daarom nie moeg word om goed te doen nie. Met ander woorde, om goed te doen is saai. Ons dink aan saai en maai, bloot net aan geld. Kom ons kyk bietjie net mooi. Laat ons daarom nie goed moeg word, moeg raak om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die regte tyd oes. As ons nie moeg word en verslap nie. Vers 10, laat ons dan, terwyl ons die geleentheid het, aan almal goed doen, maar veral aan die huisgesin van die geloof. Jou saad, die saad in jou hand, is die enigste invloed wat jy het op die toekoms. As jy net dit vanoggend hoor, dan is jy vorentoe. Jou saad is die enigste invloed wat jy het. Of vanmiddag, môre, oormôre, volgende week, volgende maand, volgende jaar. Jou saad. 2 Korintiërs 9 vers 6 sê, die punt is, as iemand min saai, dan kry hy min. As hy baie saai, dan kry hy baie. Hy wat saad aan die saaier voorsien en ook brood as kos sal aan julle saad verskaf en dit vermeerder. En hy sal die vrug van julle geregtigheid laat toeneem. Hier is goed wat ons nie mooi aan gedink het nie. Moet jou saad eet nie, moet ook nie jou brood plant nie. Jy moet kan onderskei wat die een van die twee is. Maar kyk wat hy van praat hier oor die saad. Hy sê die uiteinde daarvan, die vrug van julle geregtigheid sal toeneem. En jy dan gaan baie verder as net geld, tiendes, offers. Hier is jou lewe. Dit is jou hele lewe. In 2 Korintiërs 4 vers 1, 'n vrou van 'n profeet het aan nood by Elisa kom kla, my man is dood, jy weet self dat die Here gedien het. Nou die skuldeiser gekom, hy het 2 seuns te vat en hulle sy slawe te maak. Ons ken hierdie stukkie goed en dan Elisa wat vir haar gesê, ek sê jou help, sê vir my, wat het jy in jou huis? Sy het 'n wonderwerk nodig, sy het 'n ingryp nodig, sy het 'n krisis. Elisa vra vir haar, goed, ek gaan jou help, maar wat het jy in jou huis? Wat het jy as saad in jou huis? Wat het jy om te sê? En dan is dit nou, sy gaan al die kruik weg, goed, biere en sy het die bietjie olie wat sy oor en sy gooi, en dan net aan en aan en aan en aan, tot al die kruike vol is. Sy doen iets om die oorwinning te kry. Sy saai die bietjie olie in gehoorsaamheid en dit word 'n horde olie. Soveel so dat sy dit kon verkoop en al haar skuld betaal en haar seuns kon terugkry. Goed. Spreuke 11 vers 18. 'n goddelose maak bedrieglike wins. Hoor nou, maar wie geregtigheid saai, kry 'n egte beloning. Wat beteken dit? Beteken as jy elke keer wat jy die regte ding doen, elke keer wat jy die regte ding doen, dan is dit goeie saad in die grond. Ons dink, ons lewe van dag tot dag, ons gaan aan ons bestaan, en ons mik vir die hemel. Luister, die gehalte van jou lewe hier op aarde, bepaal jy. Jy bepaal dit. En die manier wat jy dit doen, is deur jou saad. Dis die lewe. Dis hoe dit werk. Psalm 126 vers 5 sê, wie met trane saai, sal die oes met gejuig inbring. So, al loop hy en huil terwyl hy die saaisak dra, hy kom juigend terug, terwyl hy sy gerwe dra. Nou om te saai, kos jy.
Jy moet iets gee, jy moet iets offer, jy moet iets doen van jou kant af. Het gebeur nie net nie. Jy moet dit doen. En dit is nie altyd maklik nie. En partykeer kyk jy na die saad en jy dink, ja, hierdie lyk vir my lekker, en my broodjie bak met die dan. Maar jy saai dit in geloof, omdat God se koninkryk werk volgens hierdie beginsel. Die wêreld werk volgens koop en verkoop. Dis die wêreld se ekonomie. Dis koop en verkoop. En belieg en bedrieg en sê, maar koop en verkoop. God se koninkryk is gee en ontvang. Dis 'n wesenlike verskil tussen die twee. Koop en verkoop teenoor gee en ontvang. Die wêreld sê, dit gaan oor dat jy belangrik moet wees. Die koninkryk van God sê, ons dien mekaar. En jy moet mooi verstaan, die beginsels waar volgens die Here sy koninkryk wil laat werk, is anders as wat die wêreld dit doen. Jy kan nie volgens die riglyne van die wêreld jou lewe inrig en dink jy gaan in oorwinning leef. Ja, en die woord sê, ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons krag gee. Maar dan moet jy dit doen volgens sy reëls, volgens sy riglyne. Jy moet saai. Geld, ja. So, ek weet dit nie maklik oor geld nie, want ek is so gegrief al gekry, mense wat net geld het, ouens die trek. Maar ek besef, ek moet eintlik 'n bietjie meer daaroor breek, want ons leef so maklik met ons geld volgens die wêreldse riglyne in plaas van God se riglyne. So ek gaan hier daaroor breek, maar nie nou nie. Hierdie beginsel van gee en ontvang, van saai en maai, geld elke area van my lewe. Jou huwelik. Herken julle die tweewies? Daar sit hulle. Kom ek wys julle nog een hierdie tweewies. Hy was op die stadium nie raar. Ja. Mense, as jy nie saai in jou huwelik nie, kan jy nie vrug in jou huwelik verwag nie. Hoor jy? As jy nie saai in jou huwelik nie, wat beteken? Jy eer mekaar. Jy dien mekaar. Jy doen die goed wat die koninkryk sê in jou huwelik. As jy dit nie doen nie, dan gaan jou huwelik op 'n stadium droog raak. Die kos gaan op. Jy gaan nie weet wat om vir mekaar te sê nie. Jy is nie eintlik lus om by mekaar te wees nie. Jou huwelik gaan groei as jy nie in hom saai nie. Dis in jou hande. Dis in jou hande. Jou huwelik is in jou hande. Jy wees nie 'n selfie nie. Elke push-up wat jy doen, is saad wat jy saai in jou gesondheid. Hoor jy? As jy vandag begin, jy doen elke uur 1 push-up. 1 elke uur. Dan gaan jou lewe verander met jou gesondheid betref. Hoor wat ek jou sê? Want daai een gaan nader aan 2 word, dit gaan nader aan 3 word, dit gaan nader aan 4 word. Jy moet begin, jy moet dit doen, jy moet daai saad nie grond kry. Elke keer wat jy daai kondensmelkblikkie suig, dis iets wat in jou lyf ingaan, wat die effek het. Jy moet dit beheer, anders gaan jy moeilikheid kry. Elke keer wat jy enige vorm van oefening doen, of enige vorm van reg eet, dan saai jy in jou gesondheid. En terwyl jy jonk is, as jy jonk is, jy laat iets val, dan buk jy net en jy tel dit op. As jy ouer is en jy laat iets val,
dan dink jy eers of jy dit regtig nodig het. Jy moet saai in jou lyf, jy moet saai in jou gesondheid. En nou is ons in 'n samelewing wat alles so gaan oor geld en goeders, dat ons het nie tyd nie. Jy het nie tyd om gym toe te gaan. Jy het nie tyd om te gaan fietsry nie. Jy het nie tyd om hierdie goed te doen nie, want jy voel dis minder belangrik as jou werk. Hoor nou wat ek jou sê. Jou gesondheid is belangriker as jou geld. Ek kan vir jou mense bring, ek kan vir jou 'n horde bring, wat bereid sal wees om al hulle geld vir jou te gee, as hulle net gesond kan wees. Maar jy moet dit oppas. Jy moet saai in jou lyf. Jy moet dit doen. Jy moet van jou kant af dit doen. En jy hoef nie soos hierdie makker aan te gaan nie. Dit sê jy goed doen, maar jy hoef nie. Maar die beginsel van die koninkryk van saai en maai raak elke area van jou lewe, ook jou gesondheid. As jy nie inset gee nie, dan kan jy nie 'n oes verwag nie. Dit is in jou hande. Begin. Nooit tyd om te begin nie. Gister het ek dingetjie gelees van 'n ou wat op 62 begin oefen. 62 jaar, hy begin oefen. En hy is nou, ek dink 82, hy lyk soos 'n man van 36. Want dit het hom gekos. Maar die inset wat hy gegee, het vir hom vrug gebring. Wat sy liggaam moet hê. Dit is in jou hande. Die beginsel van saai en maai werk elke area van jou lewe. Nie dom wees nie. Nie dom wees nie. Ons sien nie die goed, maar ons doen dit nie. Ons lees die Bybel, maar ons doen dit nie. Nie dom wees nie, dit is in jou hande. Prediker 11 vers 4 sê wie die wind bly dophou, saai nie, wie na die wolke bly kyk, oes nie. Met ander woorde, moenie dat omstandighede bepaal of jy saai nie. Net so min as wat jy kan verstaan hoe gees en liggaam by mekaar uitkom in die skoot van 'n swanger vrou. Net so min kan jy die werk van God verstaan. Hy doen dit alles. Dit is sy beginsel. Hy het dit ingestel. Saai en maai is sy plan. Dis hy wat sê dit is hoe dit gaan werk. En hy sê tot aan die einde van dae sal die beginsel geld. So dit vry's geloof. As jy saad vat en jy saai dit in die grond, dan verloor jy dit, dis weg. Maar jy doen dit met geloof dat dit vir jou oes gaan werk. Maar as jy die saai nie, kan jy oes verwag nie. Dis God se beginsel. En jy doen dit in geloof. So ek sê vanoggend vir jou, die manier hoe jy mense behandel, kan saad wees. As jy vriendelik is, as jy betroubaar is, as jy betyds is, dis goeie saad, wat jy saai in ander mense se lewens. As jy laat is, beteken dit jy eer sy tyd nie. So, bloot net die manier hoe jy mense behandel, word beïnvloed deur hierdie beginsel van saai en maai. Dit wat jy praat, dit wat jy sê. As jy negatief praat, as jy mense beskinder, as jy kwaad praat, dis bossies, dis onkruid, dis gemors wat jy saai. Dink voordat jy praat, dit wat jy praat, is onderhewig aan die beginsel van saai en maai. Jou gehoorsaamheid. As jy doen, wat ook al, op grond daarvan dat jy in gehoorsaamheid aan die Here dit doen, dis saad. En jy gaan oes kry, dit kom terug na jou toe. 30 of 60 of selfs 100voudig kom terug na jou toe. Om te oefen, is daar gebring. Dis saad. Dis saad wat jy saai in jou gesondheid. Jy moet dit doen. Jou huwelik. Doen moeite. Doen moeite. Gaan sit bietjie weer en dink. Wat kan jy doen om jou vrou net bietjie te laat verstaan dat jy regtig in jou vrou lief is? Wat kan jy doen? As ons vandag moet kyk, die vrou as hulle opstaan en moet sê op 'n skaal van 1 tot 10, hoe romanties is hulle mans?
Party van julle gaan pluk. Party van julle gaan dit nie maak nie. As jy hierdie daar is aan hom hoop. Maar meeste gaan dit dalk nie maak nie. Dit is saai in jou huwelik. Dink jy of bietjie terug. Aanvanklik toe jy die meisie ontmoet het, toe het jy goedjies gedoen om haar aandag te trek. Simpel. Goed het jy haar sin maak. Ek was op die universiteit op 'n stadium deel van die sware wagte. Ek loop hier in die nag rond en kyk dat die ouens nie goed aanvang. Hulle vang dit in elk geval. Alida het in 'n huis gebly, een van die annekse. Was sy die hoof gewees. En toe ek op 'n stadium, as ek in die nag, maak nie saak wat die tyd nie, by haar venster verby gaan. En klop ek haar wakker. En dan gee ek vir haar so sjokolade eier. Net dit. Vragtig waar sy nie op my verlief. Met sjokolade eier. Okay, so, jy het sulke goed gedoen aanvanklik om die meisie te trek. Wat doen jy nou? Nou het jy opgehou. Daai was saad gewees. En ek het 'n oes gekry. Maar dit beteken ek moet aanhou met dit. So ek koop nog vast sjokolade, maar ek wil nie sy moet vet word nie. So nou eet ek die goed, dat sy om haar te help, dat sy geld. Mense, hierdie beginsel sal nog daaroor praat. Geld word definitief bepaal. Jou finansiële situasie word bepaal deur hoeveel geld jy gee. Hoor wat ek jou sê. Die beginsel van saai en maai ten opsigte van finansies is radikaal. Dit werk. As jy gee, gaan jy ontvang. As jy nie gee nie, wel, gaan jy nie hoes kry. Dit verg geloof om die beginsel te leef. Dis geloof. So ek het my kop bietjie begin verander rondom dit. So ek in die oggend staan en ek probeer 'n plan doen. Dit is nie vir my noodwendig lekker nie. Maar dan dink ek dan, hierdie is saad wat ek saai ten opsigte van my lewe. En dit maak dit vir my makliker. Want ek verwag 'n oes in geloof. Dit verander die Bybel. Om iemand te seën, om goed te doen aan iemand. Ons het skrif nou gelees daar. Elke keer wat jy vir iemand 'n klip uit die pad uitrol, elke keer wat jy iemand help, elke keer wat jy iemand bemoedig, elke keer wat jy iemand seën bloot net en sê, ek sien jou in die naam van Jesus. Dit is saad wat jy saai. En dit gaan invloed hê. So as ek iemand anders seën, wat se vrug kan ek kry? Wat se oes kan ek kry? Bloot net dat die Here my seën. En dat ander mense my seën. Wat is dit ek plant? 'n seën. As ek al van die wille bokant, noorde kant in Heidelberg inry en ek seën Heidelberg. Dit raak jy net weg nie. Daar kom 'n oes. Want ek doen dit in geloof. Elke keer wat jy seën, elke keer lief iemand sê, luister, jy is alright, ek hou van jou. Dis saad. En jy gaan oes kry. Die ding van 'n oes nie, dis nie verdubbeling nie, dis 'n fantastiese vermeerdering. Jy kan klein saadjie vat en opplant en 'n groot boom kry. 30, 60, 100voudig, jy weet nie. Maar die vrug, die oes, is baie meer as dit jy gesaai het. Nou duidelik wat ons in die begin gelees het, dis God wat dit doen. Moet net probeer verstaan nie, hierdie beginsel is nie iets nie om jou kop kan uitwerk nie, dit is 'n saak van geloof in die Here, dat hy dit gaan doen, want hy is die een wat dit maak werk. Hy is jou bron, God is jou bron. Nie jou baas nie jou werk nie jou slimheid nie wat ook al. Die Here, God is jou bron. So as jy wil hê, hy moet dit doen, hy moet hierdie goed oor jou 'n werklikheid maak, dan moet jy sy beginsels nakom. En dis gee en ontvang. Saai en maai. Dis hoe hy werk. Hierdie is 'n persoonlike ding. Dis in jou hande. Niemand kan dit vir jou doen.
Nie een van die mense vir wie ek lief is. En dan is baie. Nie een van hulle trek voordeel in hulle lywe as ek 'n push-up doen. Net ek. Net ek. Dis 'n persoonlike ding. Jy moet saai. Jy kan nie verwag iemand anders se saak met jou beïnvloed nie. Dis in jou hande, dis 'n persoonlike ding. En hierdie beginsel sê die Here sal bly totdat hy weer kom. So leer om daar volgens te leef. Rig jou lewe in volgens die beginsels van die koninkryk. Saai en maai, gee en ontvang. Prediker 11 vers 6, saai in die môre jou saad, laat teen die aand jou hand nie rus nie. Want jy weet nie watter een gaan slaag nie, hierdie of daardie, en of beide ewig goed sal wees nie. Geef jou laaste skrif, Hosea 10 vers 12, kyk hier. Seën vir julleself, saai vir julleself geregtigheid. Oes, troue liefde en oorvloed. Jy sien hierdie beginsel raak elke area van jou lewe. Saai geregtigheid en oes troue liefde. Ploeg nuwe lande om. Dis nou die tyd om my wil te vra sodat ek kan kom en geregtigheid by jou laat gee. Saai maar. Dis in jou hande. Gaan terug na die beginsels, die riglyne wat die Here gee. Die koninkryk is een van ons dien mekaar. Dis die laaste ding wat die Here doen voordat hy gekruisig word. Is hy was die disippels se voete. Hy sê doen julle wat ek doen. Dien mekaar. Eer mekaar. Hê mekaar lief. Bemoedig mekaar. Saai. Want dis die koninkryk. Gee en ontvang. Saai maar. Dis in jou hande. Kom ons bid. Here, dankie. Dankie dat U vir ons hierdie ding leer. Dankie dat U dit in werking stel en dat U die een is wat dit maak werk. Dankie Here, dit is U manier van doen. Help ons om te hoor en help ons om U te volg in gehoorsaamheid. En ek dank U Here vir die geweldige voorreg, hierdie fantastiese geleentheid dat ons deel kan wees van hierdie beginsel. Help ons Here, help ons in ons verhoudings, ons huwelike, ons lywe, ons gesondheid, ons finansies.